Ek dink dit is een van die dinge waaroor ek weet dit gaan ongelooflik lelik klink wanneer ek dit nou sê, maar toe ek gesien het hoe die verkiesings geëindig het en dit was bietjie nader aan mekaar, is nou nie spesifiek hierdie soort storie nie, maar daai mededinging in die politiek iets waarvoor ek opgewonde was, dat dit nou nader is, dat ons nou 'n bietjie gaan praat oor wat die ander ou doen en nie sommer net vir hom gaan los om sy ding te doen nie. Ja, so nou nie noodwendig die moddergooiery dat o, jy gaan nooit president wees nie. Maar ek dink dit is wat oppositiepolitiek voor is. Jy weet, is dat jy gaan sê, okay, maar ek hou nie van dit wat jy doen nie. Ou. Hier is nou, ek dink, 'n bietjie van 'n leliker storie, maar jy verstaan tog wat ek bedoel, dat ons mekaar half op dat een die ander op sy tone hou. Ja, ons moet verantwoordiging seëvier. Ons moet dit ondersteun en mekaar verantwoordelik hou. So in daai opsig is dit 'n goeie ding. Ja, maar